Valid. Daar sê, ek dink ons is nou reg. Ons sal gou genoeg weet as die mense begin kommentaar lewer of ons iets verkeerd doen, maar dit lyk vir my ons is reg. Nicoleen Swart, baie welkom by Nuuspod. Dankie dat jy bereid is om met ons te gesels. Ja, plesier. Dankie dat jy om my genooi het. Dis nie 'n lekker ding om oor te gesels nie. Maar na aanleiding van al die boai daar rondom, dink ek is 'n belangrike een. Lyk van die mense is daarom nie. Nicoleen, kom ons begin by way back. Almal van ons weet nou van die verskriklike video's wat al in die ronde is en so aan. Maar kom ons begin daar ver weg toe jy wat het gemaak dat jy en Jaco getrou het? Wat het gemaak dat jy van hom gehou het toe? Hy was maar net 'n baie charming man. En daar ek het hom op skool ontmoet, so ja, hy was gewild onder die girls. So en hy's nie 'n sleg hy lyk nie sleg nie. Hy kyk na homself glad met die bek, so ja. En daai tyd wat julle toe nou uitgegaan het en op skool, was daar toe geen tekens in daai tyd al van iemand wat dalk die tipe gedrag openbaar nie? Nee. Daar was nie so iets op skool nie. Dit het eers bietjie later gebeur. Down the line. En toe dit net op die ouende net erger geraak. Dit het nooit beter geraak nie. Hoe oud was jy toe julle getroud is? Ek was 2010 getroud met hom. Maar ons het ons twee seuns gehad vooraf. So ons het eers kinders gehad en toe getroud. Maar ek was saam met hom vanat ek 16 jaar oud is. So ek was 23 toe ek daar, ja, ombei met hom getrou was. Vertel so vir ons, as jy kan sien, vertel vir ons van daai verhouding, daai deel van die verhouding, toe dit nog Jaco is waarvan jy gehou het. Ja, dit was, soos ek sê, hy was baie charming man. Even as jy hom nou ontmoet, die eerste indruk is, hy is baie, ja, jy wil hom like. Hy is baie entertaining en joke baie, so jy like hom in eerste plek. So hy steek het goed weg. So dit was hoe die begin was. Dis hoekom ek seker so vastgevange was in hom, want ek wou altyd die goeie tye onthou het en ek het altyd gedink dit kan ja, vastbyt aan die goeie tye. Ok, dit het nou maar gebeur, maar kom ons probeer maar, dan gaan dit weer goed, dan is dit weer lekker. Maar ja, op die ouende van die dag, toe kon ek net nie meer nie. Dit was, daar was nie meer lekker nie, daar was nie meer, hoe kan ek sê, die liefde en dit wat ek van gehou het, het ek nie meer raak gesien nie. Dit was net weg. Nicoleen, ek wil net, voordat ons verder gaan met die gesprek, as ek enigszins 'n vraag vra wat vir jou ongemaklik is om te antwoord, asseblief, stop my daar, en dan sê jy, kom ons beweeg na die volgende vraag toe. So asseblief, jy moet gemaklik wees om waar jy ook al voel, jy wil nie antwoord nie, vir my te sê, en dan beweeg ons aan na die volgende vraag toe. Op watter stadium het hy die eerste keer geweld gebruik teen jou? Ja, die eerste keer wat ek regtig nie eens daaraan gedink het nie, was toe hy my geslaan op die vuis in die rug, omdat ek iets verkeerd gedoen het. Maar soos ek sê, ek het regtig nie eens daaraan gedink nie, dit het net verby gegaan. Die tweede keer wat hy regtig sy hande gelig het, was bietjie erger. Hy het my konfronteer oor 'n sekere ding en ek het toe eerlik vir hom gesê daaroor en hy het nie daarvan gehou nie. Baie jaloesie gewees. Ek dink dit was oor jaloesie. Dat het so erg is dat dit blou oë en neus bloei en dreigemente en geskreeu en baie lelik goed sê
wat eintlik nooit van stikkende plekke genees, maar dit wat jy hoor en seer maak binne is maar wat vir ewig genees. So ja, dit was die eerste keer en dit was omtrent 2008, so 10 jaar terug. Sure. Van dat ek, voordat ek weggeloop het. So 10 jaar se abuse. Maar nou moet ek sê, tussen en dan sal jare wat bygaan, wat het goed gaan. Dis wat ek sê, dan wacht ek maar vir die goeie tyd om weer te gebeur. En dan glo en hoop ek het gebeur nie meer nie. Is dit, ek dink dis 'n vraag wat baie mense vraag, wat nou nog nooit in so iets betrokke was nie. Dis vir hulle onbegryplik. Hulle wil altyd weet, hoe bly mens? Wil jy vir ons daarop antwoord? Sien jy kans om te verduidelik wat gebeur in jou kop, om te sê, maar wacht, ek hou nog 'n bietjie aan, en voor jou kom kry is al 10 jaar verby? Ja, so dit is 'n moeilike vraag om te antwoord, want as jy nie self in so'n situasie is, nie, gaan jy dit nie verstaan nie, en hulle verstaan nie hoe manipulate en beheersaam so persoon kan wees nie, want jy glo alles wat hy sê. Dit het nou gebeur, en ek jy, en hy beloof die maan en die son en die sterre, en alles vir jou dat dit sal nie weer gebeur nie, maar in dieselfde asem sal hy verduidelik, ja, dit, maar dit was jy. Jy het 'n verkeerde ding gedoen, so jy verdien nou dit wat jy kry, en jy glo dit. Ek weet nie hoekom nie, maar jy glo dit. Jy is so vasgevange in daai trans dat jy dit glo. Wat maak, wat is dit binne in jou wat maak dat jy dit glo? Die ding is, die manier hoe hy dit vir jou sê, en jou oortuig, hy oortuig jou dat dit jy was, daar's niemand anders te wat jou sal ondersteun nie. Hy vat al die power uit jou uit, dat hy heeltemal in kontrol is. So, soos ek sê, dis baie moeilik om te verduidelik aan iemand wat nie daal in was nie. En dis hoekom dit so lank vat om uit te kom daarmee. En as jy eers daar uit is, dan wonder jy hoekom jy so lank gebly het. Ek sal wonder, partykeer, maar jyne, maar dan as ek terug ben, dan onthou ek al die goeie wat hy my gesê het, en hy was so oortuigend, dat, ja, as ek hom geglo, dan al die ander mense sal ook glo. Nicoleen, ek wil nou gauw vir jou iets vertel, so dat jy verstaan, hoekom ek op sekere vraag aandring, is, want ek wil hê jy moet vir mense beduie van die vrees, wat die mens beleef, en die rede hoekom ek het vir jou sê is, ek het 'n pa gehad wat 'n geweldenaar was, en ek onthou nagte en nagte wat ons in mense se tuin weggekruip het, die seer en die skaamte wanneer hy ou skool toe gaan, en al daai tipe goeders. Ja. So wanneer ek vir jou vra, dan vra ek dit vanuit my eie ondervinding uit, want ek kan daai vrees onthou, daai absolute vrees van wegkruip agter 'n bos saam met ons ma. So wil jy vir mense asseblief verduidelik wat se vrees 'n mens beleef en wat maak dat jy die volgende oggend wat jy dit nou al begin beduie, die volgende oggend sit hy daar saam met jou ma met 'n sonbril aan om sy rooi oë weg te steek en alles moet nou weer normaal aangaan. Vir 10 jaar moes jy so iets beleef en ek wil graag hê mense moet verstaan, want hulle dink mense simpel as jy vir 10 jaar lank bly by so iets. Ja, nee, verseker hulle dink jy simpel. Die probleem is, soos jy sê, die vrees. Ek het mense vra, hoekom het ek nie 100 keer al weggehardloop nie? Ek het al voorheen weggehardloop, dan kom haal hy my. En dan as hy my kry, dan is hy 10 keer erger. So daai vrees van, wat as hy my nou weer vang? Wat gaan hy dan doen? So, en soos jy sê, as hy wegkruip, en hy kry jou aan die hande, dan is dit, ja, dit is die vrees, dit is baie moeilik.
Nee, maar as ek sê, as jy nie self daardeur is, dan sal jy nooit verstaan wat se angsbevange jy kry. Want jy vrees dat hy eendag jou net sal slaan en jy sal nie weer opstaan nie. Is daar kere dat jy bang was dat hy jou so dood maak? Ja, meer as een keer. En die laaste keer wat jy sien op video's, was die ergste gewees wat ek gedink het. Vandag loop ek nie uit nie, as ek nie nou iets aan doen nie. Was jy lief vir Jaco tot in 'n stadium toe? Kan jy sê jy was lief vir hom? Ek was baie lief vir hom, hy was my alles. Ek het alles vir hom gedoen. Ek het beklei vir hom, as hy rondgeneek het, het ek wil ek hom net teruggehaat het. Ek het die grond aanbid waar hy op loop. Hy was die alfa en omega. Dit is nie reg nie, maar ja, hy was my alles en ek kon nooit sien wat hy verkeerd doen nie en hy het altyd my laat glo, hy sal of beter wees of ek is die een wat dit verdien het. So ja, en hoe meer dit gebeur het, hoe minder liefde het ek geraak vir al die laaste jaar en die laaste paar maande, toe daar net niks meer nie. En ek het net gevoel, ek gaan dood van binnen af. En toe die laaste dag toe, ek dink ek gaan net heeltemal net verdwyn, dis toe ek net hardloop, ek kon net nie meer nie. Jy het nou gepraat van die periodes tussenin, amper soos 'n stilte voor die storm, daai stikkie, wat jy amper gewoond raak daaraan, en naderhand begin dink, okay, hierdie ou het nou reg gekom, en dan net een dag, dan is daar weer 'n teken. Wil jy vir ons bietjie vertel daarvan, en die angs wat dan ontstaan, want jy weet, die vorige keer is dit waar dit ontstaan het. Ja, soos ek sê, daar is tye wat goed gegaan het, baie keer jare, en dan het dit al hoe minder geraak tussenin. Maar ja, een aantal jare bygegaan, het het goed gegaan, en ons het amper soos 'n normale familie aangegaan, en dan sal daar net een keer wees, waar hy weer net buite homself raak, en ek, om eerlik te sê, hy het baie rond geslaap, of rond beweeg onder die girls, al was ons getrouwd. Natuurlijk weer my skuld, want ek het hom nie genoeg aandag gegeen nie. En dan as hy weer terugkom, tussenin, of ek beklei daarvoor, ek vraag hom daar oor uit, dan is het net nacht, want dis mos nou my skuld, en dan kry ek pak sla. Maar ja, dis wanneer jy die ek het altyd gesê, ek sien die duivel binnen sy oë, dit is swart, dan weet ek, daar is, nou, dit gaan nou gebeur. En dan, ek maar net gekeer en gekoes en gebid dat ek daardeur kom en die volgende dag gaan opstaan. Het julle vriende, julle huisvriende geweet daarvan, en wat was die effect daarvan op julle vriendskappe? Dis nou goeie vraag, huisvriende wat ons het nooit langer as 3 jaar huisvriende gehad nie, want as die vriende begin nie volgens hom dans nie, of hulle kom agter, hulle sien wat hy doen, dink ek maar, ek meen ek seker hulle het geweet, en daar is van hulle wat my ook al probeer help het, of in die rigting sê, hoorie, so hierdie is nie normale verhouding nie, dit kan nie so gebeur nie, dan het hy gemaak, hulle is die slegstes, en ons was nie meer vriende nie. So, huisvriende het verseker daarvan geweet, en dan as hulle wil begin help, of praat, of my laat weet, wat dit nie so moet wees nie, dan het hy hulle afgeskryf, of hy het hulle sleg gemaak, maar hulle is sleg, en so dan, ek het nooit daai verhouding gehad met 'n vriend langer as die langste was 3 jaar, dan moet ek van vooraf begin. Het jou vriende vir jou ooit kwaad geword omdat jy nooit die stap wou neem om weg te loop nie? Het hulle jou verwy daarvoor? Die ding is, hulle het nooit kans gekry. Hy het ons van ons kant af het hulle eerste verwy.
As ek sê ons, obviously het ek bankpas achter hom gestaan. As hy besluit geneem het en sê, hy is nie meer vriende met die mense nie, dan mag ek ook nie vriende wees nie. Dan was ek ook nie vriende nie en dit was die einde van die vriendskap. So hulle het nog nie die tyd gehad om, ja, daar was die tyd nie. Ons het altyd eerste, die vriend, of hy het altyd eerste die vriendskap gemaakt en soos ek sê, ek was maar net tevrede dat ek net daar is. Ek dink, dit is hoe ek voel daak. Dit is hoe dit vir my lyk. Want as mense my vra, dan is dit maar, dit is weird. Ek kan nie dink dat iemand ooit in sulke verhouding wees is, want dit is nie eens 'n verhouding. Dit is nie 'n lewe nie. Wat jou kinders nou, Nicoleen? Hulle is nou 14 en die ander word 13. Hoe het hulle hierdie type geweld verwerk en hoe verwerk hulle op die oomblik al die aandag wat daar is rondom dit wat gebeur het? Op die oomblik hulle was baie moeilik in die begin toe ek weggeloop het. Ons het baie gewerk aan hulle. Hulle is op 'n goeie plek. Hulle doen goed op skool. Ons is baie trots op hulle. Na die week wat verby is staan hulle 100% agter my, want ek het vir hulle gevra, ek dink hulle is goed genoeg om hulle eie sê te kan sê. Ek het eers met hulle gepraat, voor ek voortgegaan het met al, dat ek wil uitpraat, en mense bewus maak van my hele situasie. Toe sê hulle, nee mama, dis reg, hulle staan 100% agter my. Hulle is my twee eistertjies wat my reg gebou, as ek dit mag sê. Jou emosies, jy het nou daarna verwys, jy het nou, en baie mense hoor dit baie mal, dat dit eintlik die groter seer is as die uiterlike seer. Hoe maak jy dat jy gesond word? Dag vir dag. Party dae is erger as ander dae. Want daar sal triggers wees wat jy weer heeltemal buite jouself emosioneel raak, want hoekom het dit met my gebeur en hoekom het ek nie voorheen daarvan wag af kom nie. Jy betwyfel jou elke keer en die woorde wat gebruik is, dis baie moeilik. Ek moet nog elke dag daaraan werk, want ek is nie die slegte mens wat my gemaak het, ek was nie. Ek is 'n goeie mens. En dis hoe ek daardeur kom. Ek moet dit net elke dag vir my sê en besef hoekom ek het gedoen het en waarheen ek is op pad. Begin mense dit nader aan te glo, al daai slegte goed wat jy mens vooruit maak? Ja, jy glo dit. Glo jy is 'n slegte mens en dis alles jou skuld. Jy glo dit. Verseker. As jy iets hoor 100,000 keer, dan gaan jy dit begin glo. As iemand vir jou in die oggend kom in by die werk en hy sê, "Jesus, maar jy lyk siek." En na die derde persoon wat sê, "Jy lyk siek," dan raak jy siek, want jy glo, hierdie mense sien jy siek. So as jy dit 100 keer hoor, dan gaan jy begin dit glo. Psigies, wat doen dit aan 'n mens om met soveel littekens, soveel merke, te moet rondloop en te funksioneer in 'n normale dag tot dag bestaan? Ja, dit kom nou weer terug, want as ek besig is deur die dag en ek gaan by my normale, dan is ek 'n ander mens. Dit is die tyd wanneer jy alleen is, wanneer jou kop begin rondkyk en jy dink aan, o ja, hierdie merk, ek onthou daai dag en tyd en dit het gebeur. Is wanneer jy stil sit en jou kop gaan mal, dis wanneer jy bietjie emosioneel raak. Maar dis wat ek sê, ek weet nie hoekom ek so sterk mens is nie, maar ek sê maar net dan weer vir myself, ek is okay, ek lewe, ek het twee fantastiese kinders, ek het 'n support system wat my 100% backup, ek is daardeur, so ek is okay. Daar is mense wat nie daardeur kom nie, wat eindelijk moet begin praat en besef hulle is die moeite werd.
Kan ons teruggaan na daai dag toe die een wat die hele Suid-Afrika nou al gesien het. Die skokkende deel daarvan van 'n man wat fisiek sterker as jy is en soos 'n bokser staan en regtig houe slaan asof hy teen iemand boks. Wat het daai dag aan jou gedoen? Wat het deur jou kop gegaan? As 'n mens dink aan die gevoelens wat ons wat dit kyk moet kry, wat moes jy? So daai video's is 2 dae. Die eerste dag was baie erg. Baie my nie van 2 rond het. Wat deur jou kop gaan, wat deur my kop gegaan het, ek het eentemal toegeslaan. Na die tweede hou het ek toegeslaan. Ek het nou net gebid en gesê, laat ek net die deurkom. Wanneer gaan dit opbou, kan ek net die deurkom. Want dit maak nie so of hy my iets vra en ek praat terug of ek vertel hom iets terug. Dit maak nie saak nie. Ek kry hou. As ek niks sê nie, kry ek hou. As ek iets sê, kry ek hou. So ek het net afgesluit. Ek het niks gedink. Letterlik net, asseblief, laat ek net die deurkom. Dis hoe erg het was. Alhoewel hy my gedreig het meer as 1 keer dat hy my gesom te hamer, my opgehang met 'n belt. Hy verduidelik my presies hoe hy my gaan doodmaak en hoe hy my haat. Al daai sit nog diep in my gedagtes vas. En dis hoekom ek die tweede dag waar hy my begin weer rondruk het vir die hele dag rang skop en slaan voor die kinders dan en dis wanneer ek gedink het, ek kan nie weer hierdeur gaan nie. Ek kan net nie weer hierdeur gaan. Ek kan nie weer daai vrees wat ek in daai kantoor gehad het 2 dae terug weer deurmaak nie, want ek is seker ek gaan nie daar lewendig uitkom nie. Hoe beleef die kinders dit wat hulle gesien het in hulle verhouding tot hulle pa? Sien hulle nog kans om hom te sien? Is daar 'n totale verwydering? Ja. So dit het nou 3 jaar terug gebeur en ons sal deur kinderhof en parenting plans en ek moes mooi smeek dat die kinders ten minste net die foon antwoord as hy bel. Want hulle stel nie belang nie. Hulle verwyd om heen te maak. Ek het my bes probeer om hulle te motiveer om net 'n verhouding te begin bou. Maar ja, dit was nie maklik nie. En sodra dinge per toon telefonies maklik raak of soos in die hof ons verduidelik die parenting plan, dan het hy net weer weggeloop. So dit was 'n speletjie. Hy het nie die ekstra effort ingesit nie. So die seuns gee regtig nie om of hulle nou 'n verhouding het nie, want dit hou nooit nie, kan ek sê. Hulle begin net en dan weet hulle agter maar papa gaan nou weer volgende keer ons nie weer sien nie of wat ook al. En dit is wat gebeur het. Hy het weggeloop en ver getrek en minder per WhatsApp gestuur. En as hy 'n WhatsApp stuur, dan sê hy sop beklei het dat hulle 'n WhatsApp terugstuur. Want daar's altyd gesê ek sê hulle voor of ek tik namens hulle. Maar hy toesig gehad. Ek meen met vandag se tegnologie kan jy Zoom, jy kan video chat, jy kan WhatsApp video. Daar's soveel kere wat hy dit kon doen, maar nie. So dit moet van daai kant af kom om hulle te wys. En hy het dit net minder gedoen en dan op 'n stadium nou glad nie. So hulle wil glad nie verhouding om eerlik te sê. En dit pla hulle niks. Dis die ding, hulle dit pla hulle glad nie. Nicoleen, ek sien hier's baie vroue wat kommentaar lewer op ons gesprek. Dit klink of Nicoleen my storie vertel. Nog heel wat ander sulke kommentaar. Jy wat nou self deur so iets gaan, wat sou jou raad aan sulke vroue wees? Hoe breek 'n mens dit? Hoe stap mens weg? Eerstens moet dit van jouself afkom. Jy moet besluit as mens, jy verdien meer, want jy doen. Jy moet jou familie nader.
'n sterk support system agter jou kry, want jy gaan dit nodig hê. Maar ja, dit begin by jou en moenie terugkyk nie, want dis wat gebeur, mense gaan weg, gaan doen 'n protection order, gaan maak 'n saak oop, dan trek hulle dit terug, want hulle glo weer, die persoon gaan verander, en dit word nie, dit verander nie, ek is 10 jaar daardeur, daar gaan goeie tye wees, en dan is al slegte tye, dan is al goeie tye, en slegte tye, en ek het gesien, die laaste tye, was niks wat ek wou ooit weer in my lewe oorkom nie, dit is glad nie lekker nie, dit word net erger. Jy het nou ook daarna verwys, en nou weer, na die feit dat mens, dat mens daai klagtes wat jy gaan lee terugtrek, party vroue gaan in weerwil van dit wat hulle weet weer terug, omdat die man so oortuigend is, of die huweliksmaat so oortuigend is. Watse raad sou jy vir familie en vriende gee, wat jy nou in jou binnekring toegelaat het, in so geval? Moet hulle jou keer om terug te gaan? Hoe moet hulle maak? Want hulle weet mos nou van die skade wat weer gaan kom. Dis 'n moeilike vraag om te antwoord, want die dag toe ek besluit het, ek loop weg, en dit het my 2 tot 3 weke gevat om my ma te nader, en te sê, hoorie, so dit is wat gebeur het, ek is nou weg, ek is nou klaar. Na maande wat verby gegaan het, vind hulle nog meer uit hoe hy my mishandel. So, dit is baie moeilike vraag om te antwoord. Ek wil net sê vir die familie wat daar is, hulle moet net nooit die persoon afskryf nie. Wees altyd daar, as hulle bewillig is om te praat, help. Moenie na 100 keer, as hulle na die 100ste keer eers kom en vra vir hulp, hulle afskryf nie, want hulle gaan weer terug gaan nie. Wees daar, luister, staan hulle by. Ongelukkig gaan jy maar net sterk moet wees, want as jy die persoon wil vashou, gaan dit nie beheer nie. Jy moet luister wat sy in haar hart het, en luister wat sy wil sê, en hoe meer jy raad gee, hoe meer maak dit ook oop, dinge oop. Soos ek, ja, so dit is baie moeilik, want ek weet ek was al daar, en ek wou nooit niemand vertel nie, en as iemand my wou gehelp het, dan wou ek dit nie hoor nie, totdat die dag ek besluit, dit is nou genoeg. Suid-Afrikaners is geweldig ontsteld oor die ligte vonnis wat hy gekry het vir sy oortreding. Hoe voel jy daaroor? Ook nie tevrede nie. Ek bly hy is skuldig, alhoewel hy skuldig gepleit het. Die rede hoekom hy die ligte vonnis gekry het, en die manier hoe hulle dit genader het in die hof, slaat nie vir my aanvaarbaar nie. Daar's baie dinge wat hulle moes gevra het, feite en reports, en hulle moes eintlik of bewys het dat die man 'n beter mens is, wat hy nie is nie, want hy doen nog alweer dinge wat nie reg is nie, en daar's baie mense wat opgekom het gesê, "Jesus, maar hy het hier en hier ook iemand geslaan en so aan." Wat ek kan net dink, want ek weet hoe hy was. Hy was 'n baie aggressieve mens, en as dinge nie volgens hom gegaan het nie, het hy sommer gou-gou houe geslaan, veral as jy as hy kan dink, jy sal hom nie terug gaan slaan nie. Dis die ding. Hy het altyd die kleiner mensies aangevat. Ek het altyd gewonder wat het gaan gebeur as hy iemand daar 'n bietjie groot aanvat, maar dit het nooit gebeur. Nee. So ek sien hier 'n hele paar ouens op Facebook en oral waar ek lees, is daar baie ouens wat sê, luister, maar hulle wil vir Jaco gaan by mekaar maak. So wat ja. hoe sal jy daaroor voel as jy môre die nuus kry dat 'n groep ouens die Peet gekry? Ja, dit sal nogal ek weet nie. Ek weet hulle is baie kwaad. Ek glo op die oomblik kryp hy weg, want iemand gaan hom dalk raakloop en hom vra. Ek weet nie wat sal gebeur as hulle my bel môre en sê hoor hierso.
Dis, kom, hy moes, ek wou eerder gehad het, hy moes toegesluit gewees het. Dan weet ek, vir my hulle gesê, ek is ook veilig. Want op die oomblik loop hy rond, ek weet nie wat hy doen nie. Julle self gesien hoe agressief hy kan raak. Wie sê hy, kry nie dalk iemand om my te agtervolg of dalk my, ek weet iets aan te doen nie. So ek lewe nou nog steeds in vrees, want ek weet nie waar hy is nie, hy is nie vastgevang nie. Maar ja, ek het net besluit, ek gaan nie stil bly nie. Ek gaan die keer praat. Ek het vir 3 jaar lang gewag om my story te kan vertel, en ek gaan. Nicoleen Swart, baie, baie dankie dat jy tyd gemaakt het om met my te gesels. Ek besef, dis 'n geweldige, moeilike ding om oor te gesels, maar baie, baie dankie. En sterkte vir jou, ek is seker, jy het al gesien, dat jy regtig, ek dink jy het byna elke Suid-Afrikanerse ondersteuning op die oomblik. Baie sterkte vir jou en die seuns. Baie dankie. Wat voorlê. Ja, ons het nog 'n paadjie, maar ek seker, ons sal beter hier uitkom. Groetnis, baie sterkte hoor. Ons sê, dankie baie. Tot ziens. Okay.